Goeiedag allemaal. Baie dankie dat jy luister na hierdie oordenking. Ek wil vandag met jy praat oor iets wat ons elke dag doen, van die oomblik wat jy jou oë oopmaak tot die aand wat jy jou oë toemaak. Ons kyk, ons neem waar, ons sien. En dan die vraag, wat sien jy? Jy weet, die feit is dat dinge wat jy sien, dinge waarna jy kyk, dinge wat jy waarneem, skep spesifieke persepsies in jou as mens. Persepsie, wat is een persepsie? Dit is hoe jy iets waarneem, hoe sien jy dit? Wat ervaar jy? Wat wek dit in jou op? En dan hoe reageer jy? Wat doen jy op grond van al hierdie dinge? In Johannes 20 vers 1 en 2 lees ons die volgende, en op die eerste dag van die week kom Maria Magdalena vroeg, terwyl het nog donker is by die graf en sien dat die steen van die graf weggeneem was. Sy hardloop toe en kom by Simon Petrus en by die ander disipel vir wie Jesus liefgehad het en sê vir hulle, hulle het die Here uit die graf weggeneem en ons weet nie waar hom neergelê het nie. Dan Johannes 20 vers 3 en 5, toe gaan Petrus en die ander disipel uit en kom by die graf en die twee het saam gehardloop en die ander disipel het vooruit gehardloop vinniger as Petrus en eerste by die graf gekom. En terwyl hy neerbuk, sien hy die doeke lê, maar hy het nie ingegaan nie. Toe kom Simon Petrus agter hom aan en gaan in die graf en sien die doeke lê. Daarop het hy ook die ander disipel wat eerste by die graf gekom het ingegaan en hy het gesien en geglo. Maria, Petrus en Johannes se sien en ervaar is totaal en al anders. Hulle sien presies dieselfde ding, maar hulle ervaring, hulle persepsie daarvan is heeltemal anders. Maria sien en glo dat Jesus se liggaam gesteel is. Johannes aan die ander kant sien en glo, Jesus het opgestaan. Petrus, hy het nie geweet wat om te glo nie. Nou wil ek jou die vraag vra, wat sien jy as jy na die opstande om jou kyk? As jy kyk na al die dinge wat gebeur, die negativiteit in hierdie wêreld, wat sien jy as jy self daarvan hoor? Wat sien jy as jy na jou eie krankheid of jou eie liggaamlike ongesteldheid kyk? Wat sien jy as jy na jou probleme kyk? En dan, wat sien jy as jy na jou finansies kyk? Ons lees in 2 Konings 6 vers 15 tot 17 'n pragtige gedeelte aangaande sien. Dinge wat ons moet sien, moet ons in die skaduwee van hierdie teks altyd definieer. En toe die dienaar van die man van God vroeg opstaan en uitgaan, was daar leer met perde en strydwaans rondom die stad. Dis wat hy gesien het, né? En sy dienaar sê vir hom, ag my heer, hoe sal ons maak? Wat sal ons doen? Maar hy antwoord en sê, vrees nie, want die wat by ons is, is meer as die wat by hulle is. En Elisa het gebid en gesê, Here, open toch sy oor dat hy kan sien. En die Here het die oor van sy dienaar geopen dat hy kon sien. En met eens was die berg vol perde en waans van vuur rondom Elisa. Kan jy sien? Dis belangrik hoe ons na dinge kyk. Wat sien jy? En wat se persepsie laat jy dan toe? Wat in jou liggaam of in jou denke vorm naneem. Ek wil vandag vir u sê, wat ons moet sien is, ons moet sien 'n God wat lewe. Hebreërs 10 vers 19 en 20, terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan, deur die bloed van Jesus, die Here lewe, en op die nuwe en lewende weg wat hy vir ons ingewy het, deur die voorhangsel heen, dit is sy vlees. Alles waarna ons kyk, moet in die skaduwee hiervan geplaas word. Wat sien ons as ons na God kyk? Ons moet hom sien as 'n God wat lewe. Wat sien ons? Ons moet 'n vyand sien wat verslaan is. Romeine 16 vers 20 sê dit vir ons. En die God van vrede sal die Satan spoedig onder jou voete verbrysel. Moenie kyk na alle ander dinge en 'n verkeerde persepsie ontwikkel of laat ontstaan in jou lewe en dan daarop reageer as jy sien dat die vyand kom en opstaan teen jou nie. Nee, die Heer het gesê, ons moet 'n vyand sien wat verslaan het, wat hy sê ook vir ons, ons is meer as oorwinnaars. En dan, ek sien 'n evangelie wat kragtig is, 'n woord van God wat kragtig is. 1 Tessalonisense 2 vers 13. Daarom dank ons God ook sonder ophou, dat toe julle die woord van God ontvang het, wat deur ons verkondig is, julle dit aangeneem het nie as die woord van mense nie, maar so wat dit waarlik is, as die woord van God, wat ook werk in julle wat glo. Johannes 1 vers 1 sê die woord van Here, in die begin was die woord, en die woord was by God,
En die woord was God. Ach, kom ons vestig ons oop, ons sien, ons kyk, en dan die vorming van ons percepties, rondom, kom ons omhels, Hebreërs 12 vers 2 in hierdie verband, ons oog gevestig op Jesus, die leidsman en die voleinder van ons geloof. Kom ons sien, nie die dief wat gekom het om te slag en te steel en verwoes nie, maar die waarheid van hierdie tekst in Johannes 10 vers 10. Kom ons sien dit en kom ons vorm ons percepties rondom dit. Ek het gekom, sê die Here, dat julle lewe en oorvloed kan hê. Jy weet die Here strek sy hand uit vandag. Jy gaan alweer baie moeilike omstandighede, onseker in jou lewe. Dalk het jy 'n gedeelte van jou geloof verloor, jy twyfel. Jy is angsbevange, maar Jesus staan vandag en hy sê, kom na my toe, allemaal wat vermoeid te belas is, en ek sal julle rus gee. Lieve luisteraar, ek wil jou aanmoedig, vestig jou oog op Jesus. Sien hom raak deur die woord, luister na sy stem in gebed, en jy sal agterkom, dinge is nie regtig so moeilik nie. Here, baie dankie dat jy ons help om reg te kyk, om dinge te sien in die persepsie en in die skaduwee van u teenwoordig. Dis toch u self wat gesê het. Hy sal in die skaduwee van die Almagtige sit. Dankie Heer, dat ons met al die dinge rondom ons, dit wat ons, waarmee ons geconfronteer word elke dag, o Vader, dinge wat ons somtijds moedeloos maak, angstvallig maak, dinge wat ons beroof van ons geloof, van ons verwachting, Heere, dat ons nou op niet ons oog kan vestig op u, om te sien, daar is ook een skare van engele rondom ons, want die woord, die sê, hier stuur engele aangaande ons. Dankie daarvoor, Heere, in Jesus naam. Amen.